Nou ek het al baie keer gesê, ek is saam met julle in hierdie journey van die lewe en ons soek antwoorde en vrae en ek is nie hier om nou mooi praatjies te praat nie. Dit wat ek ontdek en wat my opgewonde maak, deel ek met julle en ek weet dit gaan partykeer baie mense omkrap en op die tone trap of op party gaan dit bly maak. Maar ek wil hê jy moet hierdie geleentheid vat om te dink, al verskil jy met my. En onthou weer wat ek van dag 1 af al sê, elke mens op aarde, elke een wat asemhaal, kom uit dieselfde bron uit God uit, is deel van God. Hy is deel van the Christ within. En ek weet, mense wil dit nie hoor nie. Al is daar in die fisiese hemelsbreë verskille hoe mense optree en reageer en waar hulle is. Maar dit is die fondasie waarvan dit gaan. En dit is wat Jesus se hoofteaching was om te wys, elke persoon is deel van die een Godheid en vorm deel daarvan, maar is verdraaid soms.